Groene Wolk, dis die prinsipaal van die kleuterskool by Rosedale. En sy het vanoggend 'n groot probleem. Vertel vir ons wat gaan aan. Ja, goeiemôre, Michelle. Toe ek vanoggend hier by die skool kom, ek sluit elke oggend die klassies oop, né? Nadat dit so lekker gereën het gisteraand, is die klassies papnat. Die water loop onderin by die klassies en dit is glad nie kindvriendelik nie. Met die gevolg is ons het nou al hoeveel briewe gerig aan die munisipaliteit en aan raadslid Boesak en ek wys vir die ander juffrouens hoe die klassies lyk en ons het geen alternatief om julle te laat inkom en te kom ons omstandighede te kom kyk hier. Ons is dankbaar vir wat ons het. Ons het klassies waar ons kinders kan huisves, maar dit is net so bietjie ongemaklik en nie kindvriendelik. Was daar nou water in die klaskamers of hoe dit gelyk vir oggend? Ja, die water, kyk ons het geen aftakke by voor die klassies nie. Met die gevolg is die water vloei vrylik onder deur die deur. Met ander woorde die hele die juffrou se vloeroppervlakte is onder water. Ok, so die skool bestaan uit containers, skeps containers, ja, nee, wat verskillende is. En dan dit is die klaskamertjies. Dit is die vier klassies en die kombuis en dan nou die kantoor. Ok. En dan ons toilette aan die agterkant. Ooh, ek wil eers daaroor praat, die onhygiënies en onkindvriendelik, want dit is waterpapnat. Die meeste van die ouers, hulle stuur nie eens hulle kinders skool toe wanneer dit so baie nat is nie, want die grondoppervlakte is nat en die kind moet of ewen ek myself moet stewels aantrek want dit is nat en glyerig. Okay. Dit is glad nie so soos wat dit behoort te moet wees. Hier is klas spesifiek het my vanoggend verskriklik. Ek weet nie wat kan ek sê nie. Die water het ingekom en die water is heeltemal onder hierdie tafeltjie in en so aan. En kyk hoe lyk die oppervlakte. Okay, dis pap nat. Ek kan nie nou eers kinders hier binne nie. Sy los maar oop dat dit wind droog raak. Ja, maar ek het dit nou eers vir u so gelos. Ons gaan nou weer skoon maak, maar dit baat nie jy droog op of maak skoon nie want dit is ons het 100% reën wat ons verwag wat goed is. Die klassies wat so lyk, munisipaliteit dra kennis daarvan. Jy sien regte bord hier. So is een stamp teen die bord en ons is die Here dankbaar as ons in die middag huis toe gaan dat daar nie kind seer gekry het by die. Finansieel is ons swak. Die gesondheidsinspekteur was hy gewees. Ons het ongelukkig deur die mat geval want ons klassies is nie reg nie, ons vloere is nie reg nie. Daar is baie tekortkominge op hierdie huidige oomblik. Waar het julle die skeepskonteiners gekry? Dit is munisipaliteit. So hulle het hulle dit vir julle gegee of is dit op 'n huurbasis of hoe werk dit? As eintlik op 'n huurbasis, dit is die munisipale instansie hierdie. Met die gevolg is ons betaal huur ooreenkoms teen vir die grond en vir die containers. Nee, net vir die huur van die grond betaal. Vir die van die grond. En die skeepskonteiners gee hulle vir om te gebruik vir die. Dit is die munisipaliteit self. Is dit eienaar? Ja, dit is hulle sin, want hulle het, soos ek van tevore verstaan het, daar is nie nou finansies om 'n kleuterskool te bou nie. Okay. Maar die gemaklikheid daarvan is, hulle gebruik containers om die kinders te huisves. Right, so hulle hierdie grond en die perseel basies per hulle. Dis reg. Ja. Ok, so hierdie kleuterskool is nou vir 6 jaar aan die gang, maar u is hoof nou vir die laaste 2 jaar. En soos ek het nou verstaan, is die groot probleem hierso dat julle graag wil registreer as 'n kleuterskool sodat julle 'n subsidie kan kry van die staatsdepartement. Dis reg, ja. En wat is die probleem hier? Wat is die oponthoud? Ja, daar is oponthoud soos Sounie sertifikaat wat ons vanaf die munisipaliteit moet afkry, sowel as 'n brandweerveiligheid sertifikaat wat ons ook van die brandweer af moet kry. Toe die gesondheidsinspekteur kom, Mrs. Soto, toe het ons onmiddellik gefeil juis oor die klassies wat so lyk en die vloere wat nie wasbaar of maklik skoon, waar is skoonmaak, waar is ie, want die higiëne is aan die orde van die dag. So julle sou graag wou toesien dat daar 'n bietjie aandag gegee word aan die kleuterskool eintlik. Die kleuterskool presies om hom op 'n standaard te kry soos wat dit 'n kleuterskool. Hoe